Weemore jubilaate en baie welkom by ons aanlyn erediens Dominicus, hy is vandag aan die woord en hy gesels bietjie oor die tema nog 'n kans. En ek dink hy's lekker uitgerus na sy vakansie, so baie welkom ook vir hom terug. Dis lekker om hom weer terug te hê. Daar's nie vrees ek baie afkondigings uh wat nie tens nie behalwe dat ons weet baie mense nou vir ons vra oor wat gebeur nou onder die nuwe regulasie en hoe gaan dit werk? Maar vir dit tot verdere kennisgewing gaan alle bedieningsgeleenthede eredienste op die aanlyn platforms plaasvind. So jy kan nog steeds daai elke Sondag inskakel op Facebook en YouTube en dit is daarso op Kieskerk en op SoundCloud. So kyk gerus daarso, ons sal ook daardie mediums gebruik om te kommunikeer met julle as ook WhatsApp. Ek weet almal is nou in reppend roer rondom WhatsApp, maar dis nog oukei. Okay. Ek beloof jou, niemand gaan jou boodskappe lees nie. So wees maar daar op die WhatsApp groepe, um, ons gebruik dit maar as ons hoofbron van kommunikasie uh, en dan ook natuurlik Facebook en ons het die SMS-telsel en die kerkkantoor is oop. So julle is meer as welkom om die kerkkantoor ook te skakel vir enige vrae wat julle daaroor sou hê. Op die kerkkantoor, um, ons gemeente sentrum op die stadium, wil ons probeer sover as moontlik kontak vermy. Uh, met mense wat dan nou onnodig vir mekaar sou kom. So alle godsdienstige byeenkomste, dit sluit in ons bidure, ons selgroepe en enige ander gemeentelike aktiwiteite is tydelik opgeskort tot verdere kennisgewing hier by die gemeente sentrum. So let maar asseblief daarop. Soos ek nou-nou gesê die kerkkantoor is oop, maar ons vra dan wel as jy die kerkkantoor wil besoek, maak 'n afspraak. So bel net vir Amorsie vir jy wil inkom. En sy sal dan daai afspraak vir julle vasmaak dat ons seker maak hier is wel iemand om jou te ontvang as jy by die kerkkantoor opkom. En dan natuurlik ook die predikante is beskikbaar sodat jy hulle kan verhale WhatsApp of Telegram of 'n oproep gee. So jy is meer as welkom om met ons te gesels. En dan vriende sê ons maar net baie geluk met jou verjaarsdag. As jy verjaar vandag, doen my 'n guns. Sê dit daar in die comments ek verjaar want ons wil vir jou geluk sê. So baie geluk as jy verjaar mag die Here jou seën mag hy jou bederf en mag jy regtig 'n wonderlike dag hê. Ons is bly jy het saam met ons ingeskakel vanoggend. Geef ons 'n bietjie 'n like daar op die page ten minste. Ehm um, op die video waar ook al jy kyk, laat weet vir ons dat jy saam kyk vanoggend. En dan sê ek vir Dominie Christus baie sterkte en ons sien uit na hierdie erediens ook saam met jou. Baie dankie Dominie. Dankie Waldo, goeiemôre. Gemeente en vriende van Jubilate, waar jy ook al vandag inskakel op Facebook of YouTube, in Suid-Afrika in die buiteland, hartlik welkom. Ons is inderdaad redelik uitgerus. Uh, Johan Niman het ons vir ons vakansie vir Ekke en Teresa en die kinders 'n uh, lekker swem toegewens op die teerpaaie van Hart en Bos en dit was inderdaad so dat ons meer op die teerpaaie as in die see self geswem het met die regulasies wat maar almal se lewe ontwrig, maar ons is reg vir die nuwe jaar en ons is opgewonde daaroor en en ek is baie opgewonde dat jy inskakel uh op Jubilate se multimedia platforms waar ons hierdie eredienste en bedieninge vanaf loods. Ek wil julle ook sommer uitnodig uitnooi as jy nie op 'n WhatsApp groep van die gemeente is nie, beteken dit ons het nie jou data of inligting nie. Kontak die kerkkantoor, ons wil jou graag die groepe laai sodat ons met jou kan kommunikeer. Vergonse tema is soos Waldo gesê het nog 'n kans en ek nooi julle nou uit om saam met my die aanvangswoorde te doen. Ons gaan dit responsories doen, volg en praat saam soos dit op die skerm verskyn. Psalm 139 vir die koorleier van Dawid, 'n Psalm Here U is dwarsdeur my. U ken my. Of ek sit en of ek opstaan, u weet dit. U ken my gedagtes nog voordat hulle by my opkom. Of ek reis en of ek oorbly, u bepaal dit. U is met al my paae goed bekend. Daar is nog nie 'n woord op my tong nie of u, Here, weet wat dit gaan wees. U omsluit my van alle kante. U neem my in besit. Die wete oorweldig my. Dit is te hoog vir my begrip. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader, Jesus Christus ons verlossing en dit gebeur alles deur die werking van die Heilige Gees. Kom ons sing nou die lofliedjie soos Hannes vir ons aangebring het en sing heerlik saam terwyl dit op die skerm verskyn. vir ons nou gaan saam lees en gesels oor ons tema nog 'n kans. Gaan ek vra dat ons uh stil word voor die Here. Ons gaan lees uit Efesiërs 5 vers 16, 5 vers 15 en 16 en Matteus 28 vers 1 tot 5. Maar as voor ons die woord van die Here saam lees, kom ons sit net so en daar uh waar jy in jou kamer of TV-kamer of op die voorstoep in die motor in jou kantoor sit, sluit vir 'n oomblik jou oë en dan bid ons saam. Here Wanneer ons ver oggend as geloofsgemeenskap deur multimedia bymekaar kom, het ons hierdie verskillende emosies. Ons is weer in 'n nuwe jaar wat onvoorspelbaar is, wat baie ontwrigting en onsekerhede inhou. Ehm um, daar is by ons onderliggende vrese in hierdie tyd raak ons bewus van al hoe meer mense en ook van ons lidmate wat deur hierdie COVID virus plat getrek word en ons kom bid vir hulle. Here, ons dra elke siek man en vrou en kind aan U op. Ons bid vir ons gesondheidswerkers, ons dokters, ons verpleegs, ons terapete, ons um, administrateurs in hospitale en gesondheidspraktyke dat U hulle sal beskerm. Ons bid dat U U hand van bewaring oor ons sal hou. Ons bid dat U vir ons ook nou in hierdie tye sal help om nie net gelowig nie maar ook afhanklik van u te bly en dat ons op u sal vertrou en dat ons ook in hierdie tyd ons lig sal laat skyn wat van u afkom en dat ons mekaar klippe uit die pad kan rol en dat ons wanneer ons ver oggend rondom die woord stil word dat ons ook deur die Heilige Gees u woorde hoor en ook die betekenis daarvan sal begryp en ook die roeping, die uitdaging wat u ver oggend aan ons kom stel. Ek wil bid vir dit wat hierdie week voor lê. Ons gemeenskap sit op hete in kolle en wag vir reëlings rondom skole, rondom regulasies en hoe ons onsself in hierdie nuwe ekonomie moet posisioneer en ons kan dit nie sonder u doen nie. Help vir ons dat al hierdie gedagtes nou op u sal fokus en dat ons 'n leerbare gees sal hê om ook u te hoor ver oggend. Ons vra dit in die wonderlike naam van Jesus ons koning en ons verlosser. Amen. Nou, vriende, viroggend se tema nog 'n kans. En ons lees uit Efesiërs 5 vers 15 tot 16. Ek hou vir julle daarvoor. Ek lees uit die 2020 vertaling. Let daarom sorgvuldig op hoe jy leef, nie as onverstandiges nie, maar as wyses. Koop die tyd uit omdat die dae vol boosheid is. En dan vra ek vir julle om te blaai na Matteus 28 en ek gaan daar vanaf vers 1 aflees. Matteus 28: Na die Sabbat teendagbreek op die eerste dag van die week het Maria Magdalena en die ander Maria gegaan om na die graf te kyk. Skielik was daar 'n groot aardbewing, want 'n engel van die Here het uit die hemel neergedaal, nader gegaan, die steen weggerol en daarop gaan sit. Sy voorkoms was soos weerlig en sy klere wit soos sneeu. Uit vrees vir hom het die wat die graf bewaak gebeewe en soos dooius geword. Toe antwoord die engel die vroue en sê: Moenie langer bang wees nie, want ek weet jye soek Jesus, die gekruisigde. U ken die verhaal dat Jesus hier opgewek is uit die dood en dat Jesus nie meer in die graf vasgekeer is nie. Nou sit ons hier. 2021 het aangebreek en weer pootjie hierdie virus ons. Weer word ons lewens ontwrig. Weer beland ons in hierdie onvoorspelbare, ongekende tye. Weer sit ons agter maskers, emosieloos en staar vir mekaar. En weet jy vriende, in hierdie uitdagende tye wil ek ver oggend vir jou vra, lewe jy die lewe wat jy veronderstel is om te lewe? Lewe jy die lewe wat jy veronderstel is om te lewe of word die lewe wat jy veronderstel is om te lewe verberg agter 'n masker weggesteek? Ek wonder partykeer of Albert Einstein nie reg was terwyl die volgende woorde gesê het. Hy het gesê, "Die groot tragedie van die lewe is nie dat mense dood gaan nie, maar dat daar iets in hulle doodgaan terwyl hulle nog lewe." Die groot tragedie van die lewe is nie dat mense dood gaan nie, maar dat daar iets in mense doodgaan terwyl hulle nog lewe. Weet jy vriende, ek dink baie mense is dood terwyl hulle veronderstel is om te lewe. Mense begin net doodgaan in plaas van om te lewe. Weet jy die dag toe jy gebore is, is jy gebore met ongekende mot potensiaal in jou lewe. In die sentrum van jou lewe was daar energie en verwagtinge en onbeperkte moontlikhede geplaas. En dan iewers terlangs die pad verloor ons dit. Nou vandat jy gebore word totdat die dag wat jy jou kop neer lê word jy beïnvloed en ons hele lewe is blootgestel aan swere van invloed en die eerste invloed sweer begin by ons ouers soms het ons ouers goeie werk aan ons opvoeding gedoen en soms minder goeie werk ons is deur ons ouers se dissipline se verwagtinge se waardes se kultuur se tradisies gevorm tot die mens wie ons vandag is. Ons word beïnvloed deur ouers se verwagtinge. Baie van ons ouers sal van klanks af vir hulle kinders sê: "Aa, oh, ek sien jy gaan eendag 'n dokter word of jy gaan eendag 'n ingenieur word of jy gaan 'n onderwyser word of jy gaan 'n fantastiese meganiese uh ingenieur wees. En so word daar verwagtinge. Jy gaan 'n fisioterapeut wees, jy gaan 'n verpleegster wees, by ons kinders geskep. En uiteindelik word ons beïnvloed deur ons ouers se gedrag, se optrede, se opvoeding, se uh dissipline en dit vorm my lewe. Dis die eerste invloedsfeer waaraan ek blootgestel is. Maar naas ons ouers is daar 'n volgende invloedsfeer en dit is waar ons beïnvloed word deur ons sibbes en speelmaats sibbes my boeties en sissies hierdie interaksie wat ek met my sibbes met my boeties en sissies het en met my speelmaats het ook 'n bepaalde invloed op my lewe ons menswees en karakter word gevorm en beïnvloed diere boeties en sissies en speelmaats so ek word beïnvloed deur my ouers ek word beïnvloed deur my sibbes en my speelmaats en die volgende invloedsfeer is die van onderwysers weet u hierdie is kardinaal is essensieel om te begryp jou onderwysers se waardes en se voorbeeld en se onderrig het 'n lewenslange impak op jou lewe En saam met onderwysers kom die skool en die skoolkultuur en milieu waarin jy skool gegaan het en dit afekteer jou. Dit het 'n invloed op jou lewe. Dit bepaal hoe jy ander mense groet, hoe jy in 'n groep inpas of nie inpas nie. Dit bepaal hoe jy op reëls en waardes reageer. En ek wil veraloggend vir die onderwysers sê wat kyk na hierdie uitsending jy het 'n enorme invloed op die lewens van die kinders wat voor jou in die klas sit hoe jy optree hoe jy met hulle praat wat jy vir hulle leer het 'n blywende invloed jy het 'n legendariese geleentheid om iets af te gee aan kinders wat bitter min van ons die geleentheid voor het. Jy beïnvloed daardie leerlinge elke dag wat voor jou in die klas sit. So ons het nou gepraat oor lewens wat beïnvloed word deur ouers, deur sibbes en speelmaats, deur onderwysers en 'n skoolkultuur en skooltradisies. En dan is daar ook 'n volgende invloedsfeer en dit is wanneer ek die groter wêreld betree. En vandag het sosiale media 'n groot impak op ons kinders se lewe. Om te meet wat die invloed van sosiale media op ons lewens is, is is nog nie moontlik nie. Maar almal van ons weet dat dit 'n beduidende invloed op die gedrag, die karakter, die lewenstyl van mense het. In hierdie groter wêreld is dit nie net sosiale media wat ons beïnvloed nie, maar ons word ook beïnvloed deur ons kerke, deur ons geloofsgemeenskappe, deur ons kultuur en ons tradisies. Ons word in hierdie groter wêreld beïnvloed deur internasionale blootstelling, multikulturele samelewings. Alles dit het 'n invloed op ons lewe. En weetie vriende, binne hierdie mengelmoes van invloedsfere probeer elkeen van ons om die ware jy, die ware ek na vore te bring. En die realiteit is dat hierdie invloedsfere dikwels my ware lewe, my ware identiteit onderdruk. En gevolglik lewe so baie van ons nie die lewe wat ons bedoel is om te lewe nie. En daarom is baie van ons net besig om asem te haal in plaas van om te lewe. Baie van ons is besig om dood te gaan in plaas van om te lewe. Maar nou vandag vriende, het ek en jy hier aan die begin van 2021 'n nuwe kans om te lewe. En daarom is dit gepas om nou aan die begin van die jaar nie te begin. En ek daag jou vandag uit om 'n nuwe kans op lewe op te neem. Gryp dit aan. Ja, en onthou, God is altyd deurgangs in jou lewe betrokke. Daarom is God altyd besig om jou terug te bring lewe toe. Hy's altyd besig om jou te roep na 'n lewe van betekenis en waarheid. Hy's altyd besig om jou wakker te maak uit die slaap en 'n nuwe dag vir jou te gee. Die Here God spesialiseer daarin om nuwe kansse te gee. Hy bemagtig jou om die tyd uit te koop. Ons het nou in die woord gelees, koop die tyd uit. Maak die beste gebruik van die geleenthede wat oor jou pad kom. En daarom bring God ook die mens altyd uit tragedie na nuwe geleenthede. Daarom haal hy jou uit die duister en plaas hy jou in die lig. Hy verander stories van wanhoop in stories van hoop. Vra maar te ewandry Gisel se ouers hierdie babietjie wat vroeggebore is en amper nie 'n kans gehad het. Hoe die Here hierdie storie van wanhoop in 'n storie van hoop verander het. Vra maar vir ons lidmate wat Covid-19 onderlede gehad het en hoe hulle daarvan herstel het. 'n Storie van wanhoop wat in 'n storie van hoop verander het. Vra maar vir Marinda wat eers na 3 of 4 mislukte operasies op die herstelpad is potrie ons 'n nuwe kans op lewe. Maar vra maar ook gerus vir hulle wat in hierdie afgelope maande, jare deur die dal van doodskade weer gegaan het. Vra maar vir hulle wat by die oop graf gestaan het en 'n geliefde aan die dood afgestaan het. Vra maar vir hulle wat ten spyte van mislukking die nuwe geleenthede wat die Here oor hulle pad bring aangryp en die tyd uitkoop. God gee jou 'n nuwe kans op lewe. Hy is die een wat dood in lewe verander. Vandag vandag is Sondag. Dit is op die Sondag wat Jesus uit die dood opgestaan het. En dit is die kans op lewe waarvoor die wêreld gewag het. Ons het vanoggend saam gelees uit Matteus 28 oor Jesus se opstaaningsverhaal. En in vers 2 het ons gelees: Skielik was daar 'n groot aardbewing, want 'n engel van die Here het uit die hemel neergetaal, nader gegaan, die steen weggerol en daarop gaan sit. Nou, om 'n klip weg te rol, is 'n pragtige metafoor waarmee ons kan resoneer wat by ons aanklank vind. En ek glo uit my hart uit dat Jubilatei en die geloofsgemeenskap geroep word om in 2021 klippe weg te rol. Dit is ons roeping om hierdie jaar klippe weg te rol. Weet jy daar's baie klippe wat mense verhoed om uit die graf uit te kom. Daar's baie klippe wat mense verhoed om te lewe, verhinder om die lewe te lewe wat hulle veronderstel is om te lewe. Daar's klippe wat ons verhoed en ons beperk en ons toegesluit hou sodat ons nie van die lig van die duisternis na die lig kan beweeg nie. En jy sit dalk vanoggend hier en jy kyk na hierdie uitsending en jy sê Christus Dit is maklik om te praat, maar jy het nog nie my klip gesien nie. Daar's 'n enorme klip in my pad wat my terughou en daar's nie 'n manier dat ek daardie klip self kan wegrol nie. Ja, dit is waarskynlik waar. Ek weet nie hoe jou klip lyk nie en ek weet nie hoe groot en hoe swaar daardie klip is nie. Maar ek weet wat in die Bybel staan. Ek weet in die Ou Testament reeds in Psalm 91 lees ons al hoe God sy engele stuur om ons te beskerm en ons te bewaar en ons op te tel uit moeilike omstandighede. Ek weet dat ons nou pas weer in die Nuwe Testament Matteus 28 vers 2 gelees het dat God 'n engel gestuur het om die klip voor sy seun se graf weg te rol. Jy hoef nie alleen daardie klip voor jou uit die pad te rol nie. Jy hoef nie alleen daai massiewe onbeweeglike rots voor jou duisternis weg te rol nie. Want weet jy daar's 'n engel ook vir jou gestuur. Dat die Here ook vir jou uit die donker wil bring. En daarom stuur hy 'n engel Jy voel dalk jy het nie 'n engel nie. Maar dink vir 'n oomblik bietjie terug. Dink aan daai noue om krummings in jou lewe. Dink aan daai geleenthede toe jy amper ernstig seer gekry het, toe jy amper in 'n ongeluk was. Dink aan daai onverklaarbare, bonatuurlike gebeure in jou lewe wat jy eenvoudig net nie kan verklaar nie. Weet jy, vriende? Dis toe God sy engel gestuur het om 'n klip uit jou pad te rol. Dit is die tye wat God se engele jou beskerm het. Ons lees daarvan in Psalm 91. Ons het nou pas gelees hoe God ook vir sy seëne engele gestuur het. Ja, ek weet dit is moeilik om klippe weg te rol. Ek is oortuig daarvan dat daar baie klippe in ons lewe is wat die lewe vir ons donker maak, wat ons ingeperk hou en dis nie iets niets nie vriende. Dis hoe die lewe is. Die lewe is hard en die lewe is moeilik. En ons moet wegkom van hierdie idee dat die lewe elites. Nee. Die lewe is taai, die lewe is kompleks, die lewe is vol uitdagings. Die lewe is onvoorspelbaar en nêrens in die Bybel lees ons dat hierdie lewe maklik gaan wees nie. Maar die Bybel sê vir ons daar's hulp. Dat daar vir ons se krag is sodat ons alles in hierdie lewe kan hanteer. Dat daar 'n krag tot ons beskikking is en daarom vriende ook in 2021 het jy nog 'n kans. En ek wil jou uitdaag om die Here te vra, Here, stuur u engele. Stuur u engele om die klippe in my pad weg te roem. Maak van my 'n enge wat 'n klip uit iemand anders se pad kan rol. Dalk sit jy vandag en jy kyk na hierdie uitsending en jy sê dit is te laat. Ek is te oud of ek kan nie nou verander nie. Ek wil jou uitdaag. Die klippe kan weggerol word. Jy kan verander. Jy het nou die kans en moet tog net nie viroggend sê ek kan nie. Daar's 'n prof wie wat navorsing gedoen het en hy sê wanneer mense sê ek kan nie bedoel hulle eintlik ek sal nie. Nou ek weet nie hoe akuraat hierdie prof se waarneming is nie, maar ek dink hy het nogal 'n punt beet want hoeveel keer sê ons ek kan nie doeteenoudig omdat ek bedoel ek sal nie of meer nog ek wil nie. Dink 'n bietjie daaroor indat ek en jy het die wonderlike gawe om te kan kies. Jy kan elke dag kies met watter gesindheid jy opstaan. Jy kan die determinasie, die motivering, die inspanning kies waarmee jy elke dag te gemoed gaan. Jy kies jou gesindheid, die rigting waarin jy loop. En wat ek eintlik probeer sê vanoggend is Kies. Neem 'n besluit vir oggend. Kies om die klippe weg te rol. Kies om die engel van die Here toe te laat om jou te help. Kies om uit die graf uit te kom. Kies om uit die donker te gaan. Kies om in die lig te lewe. Kies om die lewe te lewe waarvoor jy geroep is. Kies om die lewe te lewe wat jy bedoel is om te leef jy het in hierdie nuwe jaar nog 'n kans. Wat kies hy? Ons het baie interessante verhaal wat vertel word van 'n rabbi wat die uittog uit Egipte van die Israeliete soos volg beskryf. U ken die uittog uit Egipte waar die Jode die Israeliete vir honderde jare slawe onder die Egiptenare was. En terwyl hierdie groep Jode, die Israeliete uitgetrek het uit Egipte, beland hulle in 'n desperaat situasie, want hulle het uitgetrek uit Egipte, Farao het hulle agter nagesit en voor hulle was die Rooi See. Hulle was vasgevang. Hulle het geen ander heenkomme gehad. En volgens hierdie rabbi, dis maar net 'n legende, um, is die Jode toe in vier groepe gedeel en hierdie vier groepe moes besluit hoe gaan hulle hierdie situasie hanteer en die eerste groep het gesê wel ons het ons bes probeer daar is geen hoop nie kom ons spring in die see die tweede groep het gesê kom ons gaan terug na Egipte dalk spaar hulle ons lewe hulle sal ons weer ontvang ons slawe. Die derde groep het gesê ons moet teen God proteseer en vra waarom het hy hierdie dinge met ons laat gebeur. En dan was daar 'n vierde groep vriende. En hierdie vierde groep het gesê ons sal nie in die see spring nie. Ons sal nie terugdraai na Egipte en weer slawe word nie. Ons gaan ook nie ons energie mors dieren opstand teen God te kom nie maar dit sal ons doen ons gaan in geloof vorentoe en ons gaan trek na die beloofde land en dan sê die rabbi God het byval gevind by hierdie 4de groep en vir hulle gesê trek na die beloofde land en u ken die verhaal die israeliete het by die rooi see gekom en God het vir moses opdrag gegee en die see het oopgekloof en hulle deur getrek na die beloofde land. Vriende, jy wat ver oggend kyk na hierdie uitsending. Ons is die nageslag van Moses. Ons is die kinders van God. Hy het ons bevry uit die slawerny van sonde. Hy lei ons in die beloofde land in. Hy het die klip weggerol. In Jesus het hy die dood oorwin en aan jou en my die ewige lewe gegee en dit is ons beloofde land glo dit ook nou in 21 hou ook vas aan hierdie belofte vertrou die Here vir hierdie beloofde land die ewige lewe jy het vandag aan die begin van 2021 nog 'n kans en God gaan sy engele opdrag gee en hy gaan jou in staat stel om saam met sy engele elke klip wat in jou pad lê weg te rol. Maar hy gaan jou ook roep om 'n engel te wees wat klippe uit ander mense se paae rol. Breek weg uit die slawejuk. Kom uit die graf uit. Kom uit die duisternis en lewe in geloof die lewe waartoe God jou geroep het om te lewe. Jy het net een lewe. Maar as jy hierdie lewe reg leef, is een lewe genoeg. Gebruik dit. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie baie dankie vir u woord. In hierdie jaar wat ons weer ontkant gevang is, deur nuwe inperkings deur 'n pandemie wat katastrofiese gevolge het wat geliefdes van ons lewens nie net inperk nie maar ook wegneem. Ons het dit nie sien kom nie. Ons het so gehoop op 'n ander jaar. En tog, Here, vind ons ver oggend in u woord 'n duidelike padkaart waarmee ons hierdie jaar kan aanpak. Dankie Here dat ons opgeroep word vandag om die tyd uit te koop, om die geleenthede aan te gryp. Dankie Here dat ons net weer daarop gewys word dat u engeel die klip weggerol het. En daarom weet ons ook dat die klippe in 2021 weggerol sal word. Maak ons ook engele wat klippe uit ander se paai rol. Help ons om op U te vertrou om deur te trek deur hierdie jaar. Selfs al voel ons dat ons in 'n doodloopstraat beland, weet ons dat U 'n pad in die see maak, 'n pad in die woestyn, dat U riviere laat ontspring, dat U lewe gee en dat U in Jesus elkeen van ons meer as 'n oorwinnaar maak. Mag ons hierdie kans aangryp. Seën ons mooi land genees ons wêreld maak ons die lewe leef wat U ons geroep het om te leef in Jesus naam. Amen. Liewe ons gaan nou afsluit met die slotlied soos wat Hannes vir ons opgeneem het. Kom ons sing dit ook lekker saam. Wer was macht er, hier durch du Fendlern, wird mein kein Schein von in die Funny hier. Ich will, ich will gesegne, Gott ist nass, denn liebe lieber, wer was macht er, hier durch du Fendlern, wird mein kein Schein von in die Funny hier. Was war am Ferne ist, wie so mein ganz hier stand. Ek nog geskou die held in my inderbrand en nas die vader my in Christus pry gespreek het. Hoe wil sou Lukas hier raai wyslyk om my te sien? Ek weet, ek weet seker wat is dit? En nik nie waar geen mos magte geen dur te vrenna Wat bring uns kê van liefde van die hier het feit dat dit seker daar is lots en nie die hier hier mos magter hier deur dringler wat bring uns kê van liefde van die hier baie dankie dat u volond gedeel het met ons Ons kuier volgende week weer saam. Ons gaan ook weer begin met ons weeklikse waarhede. Hou die media, sosiale platforms dop. Ons kommunikeer graag met u ook deur hierdie media. Ek spreek graag die volgende seën. Dis 'n uirse seën wat ek met u wil deel. Die Here is voor jou om jou pad gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te slaan. Die Here is onder jou om jou te dra as jy sou val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is in jou om jou te lei met sy heilige gees. Die Drie-enige God is by jou van nou af tot in ewigheid. Amen.